Hallo almal, baie welkom by my YouTube kanaal. Vandag hou ons dit pret, vars en gesinsvriendelik met 'n sagte glansvoorkoms wat perfek is vir familiedag. Of jy nou op pad is na 'n piknik, brunch of net saam met geliefdes kuier, hierdie grimeervoorkoms sal jou glansend laat lyk sonder om te veel te doen. So bring jou grimeerborstels nader, kom ons begin. Ek gaan begin met my primer en die primer gaan 'n beskermde laag vorm oor jou gesig en jou vel voorberei vir die volgende stap. Ek gaan die onderlaag eers aanwend op areas waar ek die nodigste het. Ek hou daarvan om die sponsie te gebruik sodra ek die onderlaag klaar aangewend het, om te verseker dat my onderlaag evenredig is. My concealer gaan ek hier onder my oë aanwend en ook by die buitekant se hoek. Dit sal enige donker merke verbloem en jou oë ophelder. Ek gebruik ook sommer dieselfde sponsie om dit te versprei. Baie mense weet nie wat is die verskil tussen contour en bronzer nie, so kom ek verduidelik. Contour is gewoonlik 'n poeier met 'n grys ondertoon wat jy kan gebruik om jou gelaatstrekke te beklemtoon deur om skaduwee te skep. Met 'n bronzer kan jy presies dieselfde doen. Dit lyk net baie meer natuurlik want jy skep 'n warm ondertoon op jou gelaat. Ek hou van die palet want jy het jou bronzer, blosser en jou highlighter alles in een. Met een beweging gaan ek my bronzer aanwend op my voorkop, tempels en my wangbene. Daar is natuurlik verskillende skakerings van die bronzer om by jou gelaat te pas. Ek gaan dan ook die bronzer by die kante van my neus aanwend. Jy kan jou bronzer gebruik as 'n oogskadu. Hoe amazing is dit? Ek gebruik 'n kleiner borsel en gaan die bronzer op my ooglid aanwend, tot net bo die waai van my oë. Blosser gaan ek hier by my tempels aanwend en dan versprei na die appels van my wange. Dit gaan jou hele voorkoms ophelder en jy gaan vriendeliker lyk. My highlighter gaan ek net bo my wangbeen aanwend vir daardie glansende voorkoms. Ek gaan dit ook aanwend hier by my traankanaal, punt van my neus en Cupido se boog. Ek gaan 'n brow mascara gebruik vir my wenkbroue en die brow mascara wat ek gebruik bevat 'n kleur, so ek gaan my wenkbroue invul en kam in dieselfde tyd. Met 'n bruin oogpotlood gaan ek 'n dun lyntjie trek by die boonste en onderste ooglid en dan versprei met 'n klein borsel. Ek hou van 'n mascara borsel wat rubber is, sodat dit saam met jou wimpers kan beweeg. Onthou om dit goed in te wiggle van onder na bo. Wanneer jy saam met familie en vriende kuier, wil jy nie die heeltyd lipstifie aansit nie. So kies een wat lank hou. Ek het op hierdie pink kleur besluit want dit pas by my uitrusting. En dit bring my tot die einde van hierdie episode. Ek hoop ek kon vandag vir julle wys dat grimering prettig kan wees. Vir meer raad en inspirasie, gaan volg my gerus op Instagram. Tot volgende week, totsiens.